Daar gebeur elke dag verskriklike goed in ons land. En om ons land veilig en gezond te maken, vat 'n groot mens volwasse aanslag met plannen en strategieën wat oor jare strek en wat regtig 'n klomp opoffering ver van baie mense. Maar voordat ons by die plannen kom en hoe om die land veilig en gezond te maken, is daar net eers 'n menslikheid. As iets verskrikliks gebeur, in terme van misdaad, moord, dan is die eerste ding om te besef dat ons is suffer saam. Ons kry swaar, allemaal in hierdie land word geaffekteer deur misdaad. Die hartseerste ding sal wees om bo-op die pyn van misdaad nog 'n spul verdeeldheid te bring. Daarom sê ons met ons suffer saam. Daai hashtag is gemaakt deur 'n wit kruis en 'n swart kruis. In die hartseer van misdaad is daar nie tyd om nog verdeling tussen wit en swart aan te jaag nie. Daar is nie net 'n wit kruis wat jy teen die plaashek moet opsit of ergens teen die heuwel nie. Daar is miljoene wit en swart kruise wat pyn en dood simboliseer in ons land. So daai hashtag ons suffer saam is om te sê dat misdaad het nie 'n kleur nie. Ons allemaal sukkel met geweld. Elke dag word mense vermoor in ons land. So dis deel van gesonde klaag. Nie kla nie, maar klaag. Is om te sê, dinge gaan sleg. Ons sukkel, maar ons suffer saam. Dan, daarna, dan kom het by saam staan en saam werk. Jy is welkom om ons hashtag te gebruik op jou sociale media, of jy kan 'n hempie bestel, kontak ons by xin@petereinders.co.za en dan kan jy ook in tye van hartseer dalk die boodskap uitdra dat ons hoef nie nou verdeel te wees nie, ons hoef nie nog kwaader te raak oor ander dinge nie, ons kan fokus om mekaar by te staan in ons swaar kry.